te gee. Moenie dat vrees die oorhand kry in jou lewe nie. Vertrou vir God onvoorwaardelik en sorg dat die dag wanneer jy oë toemaak, dat jy weet wat die Here jou kom roep en dat jy weet waar jy gaan. Jy wil nooit voor Jesus Christus staan en haak kon. Jy wil weet dat hy trompet blaas en Jesus staan voor jou. Wil jy weet dat jy God onvoorwaardelik gedien het met alles wat binnen jou hart is en dat jy weet waar jy gaan. Ek wil graag afsluit wat ek vir die Here wil bid, nie net vir myself nie, maar vir elkeen, elke boetie sis in die Here Jesus Christus wat saam met my in Suid-Afrika bly, ons het die Here se hulp baie, baie nodig. Kom ons maak oor toe, ons vertrou ons die Here in gebed, ek gaan bid, bid ook saam met my. Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, Vader, ek loof, eer en prys die wonderlike naam, om hierdie woord te spreek vandag, om 'n instrument vir u te wees. Vader, die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus, sal ek van my hemelse Vader ontvang. Here, soos Moses en die Israeliete, Vader, staan ons voor die see, voor die water. As ons voor ons kyk, is daar net water waar ons kyk. En as ons agter ons kyk, Here, dan sien ons hoe kom die vyand, Here, om ons te vertrap, te verstoot, te vernietig, te verdryf, ons in die see te jaag, ons uit die land uit te jaag. Vader almagtige God, ek bid vandag, u sien elke politieke leier hier buitekant, wat homself hoogmoedig ag, wat op ander mense trap om bo uit te kom, wat allerhande angs en vrees en wraak en onvergewensindheid en leens uit hulle monde uitspoeg. Ja Here, u sê in Spreuke 6, hard en duidelik dat u haat hoogmoedigheid, u sien die aanslag van hierdie politieke leier wat hoogmoedig is, wat self dink hulle is God, baie van hulle wil u werk vir u doen. Here, u sien hoe hups hulle mense op om wetteloos op te tree. Here, u sien hoe hups hulle mense op om eiendom en grond te vat. U sien hoe selfs hulle die mense ophups, Here, om ander mense dood te maak. Ja, Here, in vlees, as ons kyk na die lewe hier buite, is daar net water waarna ons kyk. Het lyk of daar nie antwoorde is nie. As ons agter ons kyk, dan sien ons hoe kom die vyand geestelik en vleeslik om ons dood te maak. Ons uit die see te jag, ons uit die land uit te verdryf. Maar ja, Here, in vlees lyk het of daar nie antwoorde is nie, maar in gees weet ek, ek dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, die God van Abraham, Isak en Jakob. U is ek is, koning van volke, van nasies, wat gister, vandag, morgen, altyd dieselfde is. U is die God, wat die onmoontlike moontlik kan maak. U is die God, wat die see oop kloof. U is die God, wat geestelik en vleeslik vir ons 'n pad kan uitlê. En ek bid vandag, tot u my Vader wat op die troonstoel sit, en ek pleit tot u, dat u 'n bonatuurlike wonderwerk in Suid-Afrika sal doen, 'n bonatuurlike wonderwerk, iets wat so groot is Vader, dat geen mens die eer of erkenning daarvoor kan ontvang, behalwe ons broer en koning Jesus Christus. En ek bid het vandag in Jesus Christus naam, alles volgens u perfekte wil en tyd, in Jesus Christus naam. Here, ons is afhanklik van u, ons het u nodiger as ooit Vader. Here, mag u wil, mag u kragtig intree, mag u perfekte wil oor Suid-Afrika geskied, nie koortse wil nie, nie satanse wil nie, nie mense se wil nie, nie leierskapse wil nie, nie ander politieke party leierse wil nie. Mag u perfekte wil in Suid-Afrika geskied. Ek bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.